Wil jy weet waar pas klein grane in jou boerdery in? OK, ons is hier by Agricol se Groendag. Praat klein grane. Kyk wat is die verskillende koorhog, paar mixe daarso ensovoorts. Kom ons luister 'n bietjie wat sê hulle. Hierdie video is met trots moontlik gemaak deur Blou Tand Cattle Tracking. Maak seker, sit Bluetooth tag in die oor, né? Ek kan hom so op 'n kilometer sien. Maak seker dat jy altyd weet waar is jou beeste en hoeveel is daar presies. Begin hier by die winterweidings, gaan ons gou 'n bietjie kap. Ons is hier by die koorhog. Nou soos sien, koorhog is AG Beacon, is 'n lengte tipe en dan het ons klok 1 wat 'n eg wintertipe is. So julle sal sien hier is 'n verskil 'n bietjie in groei vinnigheid, groei lengte. Koorhog is 'n mengsel van koring en rog. Ons gebruik dit dalk, jy kan hom maar seker gebruik as enkel gewas vir beweiding, maar daar is beter goed as dit. So ons gebruik hom al meer in die mengsels en natuurlik het hang af wat is jou doel of jy vinnige kos wil soek. Ook koorhog is dis ons lengte tipe, agter is LS 35 en langs hom Echo. Jy sal sien daai agter Echo is ook 'n wintertipe. As ons gaan hier na die Oranje rivier, dis nou ons mengsels. Oranje rivier en Oranje Vrystaat is 'n mengsel van 3 hawers. Die verskil is Oranje rivier het net koorhog by en Oranje Vrystaat het stoelrog by. Nou stoelrog is 'n baie beter weidinggewas as koorhog. Koorhog is net weer vinniger. Die stoelrog stoel weer meer, dis waar sy naam vandaan kom en hy het 'n langer groeiperiode wat jy hom kan benut. As ons gaan hier na die hawers toe, soos ek weer sê, dit is wat wil jy dit voor gebruik? As jy vinnige beweiding soek, dan plant jy Danhard. Hy's 'n lengtetipe, hy's vinnig uit die blokke, gee vinnige kos. Overberg is 'n intermediêre hawer, wat 'n bietjie so tussen 'n eg winter en 'n lengtetipe is. SWK daar agter is 'n eg wintertipe. Hy is dieselfde as 'n McDiffico, eg wintertipe. Nou, die Morney sê daar altyd, ek weet nie wat is beter nie, Magnifico is die Rolls Royce, maar wat is beter as 'n Rolls Royce? Hy sê Hilux, ek ry 'n Ford bakkie. So ek ry toe maar half stry, so ons bly nou maar by die Rolls Royce. Magnifico definitief jou beste hawer wat daar is op die mark van al die variëteite, alle maatskappye. Lekker breë blaar, gee baie opbrengs, kan jy hom sny, jy kan hom baal en jy kan hom bewei. Right, so dit is klein graan weidingsgewasse meerendeels hierso by Agricol se Groendag. As julle belangstel, linkie bo of hier onder, kom julle met hulle in kontak. Dis hier van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.